Outdoor limited of beperk is 'n lekker vraagie om te kyk of jy verstaan waaroor gaan staat vir verandering in ekwiteit. Outdoor is 'n gewilde winkel wat kamptoerusting verkoop. Die maatskappy is in 1998 ingelyf in Suid-Afrika. Inligting met betrekking tot Outdoor se aandelekapitaal, soos op 28 Februarie 2015, nou kom ons kyk wat hulle van ons sê. Toe die staat vir verandering in ekwiteit vir Outdoor vir die jaar geëindig 29 Februarie 2016. So baie duidelik is dit dan ons openingssaldo's. Dames en here, ek kan nou gaan en ek kan die raamwerk, die opskrifte, al daai goed gaan insit vir jou staat van verandering in ekwiteit, ordentlike opskrif, staat van jou ekwiteit vir jaar geëindig 29 Februarie 2016. En dan gaan ons begin, ons gaan vir elke een van hierdie hierdie gewone aandelekapitaal gaan daar 'n kolom wees. Verpligte omskepbare voorkeur aandele. So daai toetjies is nog geraal. Omskepbare en kumulatiewe voorkeur aandele, vir hom gaan daar 'n kolom wees. En dan verpligte en kumulatiewe voorkeur aandele, vir hom gaan 'n kolom wees. Nou ooglopend sal daar altyd 'n behoue verdienste kolom wees. So daar is ons my beginsaldo vir my behoue verdienste. Kan dit sommer geinsit 5583500, want ek begin by my saldo soos op 1 Maart 2015. Nou sien jy vir my gewone sonder pariwaarde aandele, gewone aandele wat uitgereik is, daar's 3.5 miljoen aandele en die waarde daarvan is R11.375.000. Dividende gaan bepaal word deur die direksie. Dan het ons verpligte omskepbare en nie-kumulatiewe voorkeur aandele wat gelykstaande is aan R1.50 pariwaarde. Daar is uitgereik 250.000 van hulle. Daar sê as ek nou 250.000 vat en ek maal dit met R1.50, dan gee dit vir my 'n totaal van R375.000. Ag, nee, tog wat so dit gee dan vir ons R375.000. Nou as ek daardie R375.000 gaan vergelyk met die totale uitgifteprys wat R725.000 was, dan beteken dit mos dat hierdie aandele uitgereik was teen 'n premie. En daai premie gaan dan wees, ons maak so, daai bedrag minus die kapitaalgedeelte van R375.000, so dit gee vir ons die premie gedeelte wat gelyk is aan R350.000. So in ons staat van verandering in ekwiteit, onder ons kolom vir verpligte omskepbare en kumulatiewe voorkeur aandele, gaan daar slegs R375.000 lê en dan gaan ek 'n aandele premie kolom hê en daar gaan lê R350.000. Want daar wat sê die maatskappywet, hy sê as jy in die verlede pariwaarde aandele uitgereik het, dan sit okay, jy hoef niks daarmee te maak nie. Hy sê maar wanneer jy weer van hierdie aandele wil uitreik, dan moet jy eers hierdie aandele omskep in sonder pariwaarde aandele en dan kan jy weer gaan uitreik. Dan is ook verpligte nie-kumulatiewe voorkeur aandele, dit is ook 'n ekwiteitsitem, ook sonder pariwaarde en die uitreikingsprys was R360.000. So kom ons gaan kyk hoe lyk ons openingssaldo. Outdoor beperk, staat van verandering ekwiteit vir die jaar geëindig 29 Februarie 2016. Sit hulle almal net op een sy, daar sê. Ons het sonder pariwaarde gewone aandelekapitaal. Ons het 7% omskepbare voorkeur aandelekapitaal. Ons het 6% nie kumulatiewe. 6% nie kumulatiewe voorkeur aandele. Ons het aandele premie. Ons het behoue verdienste en jy gaan dan nou sien ons gaan ook 'n herwaardasie reserve hê, maar hy het geen openingssaldo nie. So, dit is altyd goed om hier 'n ander kleurpen te gebruik sodat ek kan sien jy bedoel dis nie deel van jou staat van verandering ekwiteit nie, maar as dit al klaar op hierdie staat gaan verskyn, gaan jy sien maak dit later jou berekeninge baie goed, baie makliker. So ek het 3.5 miljoen gewone aandele gehad en daar is die uitreikingsprys van R11.375.000.
Dan daar het ons gesê vir my beskikbare voorkeuraandele kapitaal 375 000 en premie 350 000. Kapitaal 375 000, aandele premie 350 000. En dan my nikkumulatief, dit was gewees die totale uitreikingsprys 360 000. So daar sou sy 360 000 en dan my behoue verdienste was daardie een van 5583500. Sê alle aandele is op 1 Maart 1998 uitgereik toe die maatskappy geregistreer is, so long time ago. Dan die uitreiking van aandele. Aandele is gedurende die jaar uitgereik om die aankoop van 'n kantoorgebou te finansier. Eldor het 2 miljoen sonder pari waarde gewone aandele uitgereik deur gebruik te maak van 'n onderskrywer. Wat doen ons? Die eerste vraag wat ons vra as aandele uitreik, was daar 'n onderskrywer? Applikant is genooi om aandele uit te reik teen R4.25 per aandeel. Aansoekgelde teen bedrag van R7.650 000 is ontvang. Dames en here, hoeveel wou ek uitgereik het? Ek wou 2 miljoen aandele uitgereik het. Dit is nog genoeg liedjies. Teen hoeveel? Teen R4.25 'n aandeel. En dit gee dan vir my 'n totaal wat ek wou gehad het met hierdie kapitaaluitgifte, wou ek ontvang het R8.5 miljoen. So duidelik was daar 'n onderinskrywing gewees, maar omdat ek van 'n onderskrywer gebruik maak, beteken dit dan dat die onderskrywer die tekort sou opgeneem het. So hoeveel aandele kapitaal sou ek in elk geval uitgereik het? R8.5 miljoen. Die uitgifte het op 15 Maart 2015 geskied. Nou dames en here, waar jy vrae het en na datums is, doen jou goed in datumvolgorde want dit maak partykeer 'n impak op die syfers wat jy gaan gebruik. So op 15 Maart het ek 2 miljoen uitgereik teen R4.25 'n aandeel. So my staat van verandering in ekwiteit op die 15de Maart 2 miljoen teen R4.25 en dit gee vir ons R8.5 miljoen. Hulle sê die aandeel uitgereik die volle 2% onderskrywerskommissie is dan op 30 Maart betaal. So die onderskrywerskommissie gaan dan 2% wees van die bedrag wat jy wou gevorder het, die R8.5 miljoen. Hulle sê vir my dit is die beleid van die onderneming om die impak op verdeelbare reserves en aandelepremie tot die minimum te beperk wat onderskrywingskommissie en aandeeluitgifte koste aanbetref. So omdat ek wil die impak op die minimum op daai, so ek gaan daardie onderskrywerskommissie wat ons daar sê is teen 2%. So 8.5 miljoen maal 2% gee vir my 170 000 en ek gaan dit afskryf teen my gewone aandele kapitaal teen die uitreiking. So daar onderskrywerskommissie, daar is 170 000, 8.5 miljoen maal 2%. Dan sê hy op 1 April 2015 het Eldor 500 000 nie-kumulatiewe voorkeuraandele teen R3 per aandeel uitgereik. So daar's nog 'n aandeel uitgifte, hy gebeur op die 1 April en vir voorkeuraandele is dit baie belangrik want my voorkeurdividend is tydsgebaseer. So ek kan slegs daai dividend uitreik vanaf die datum van uitreiking of toekenning van die aandele. So daarso op 1 April nog 'n aandeel uitreiking 1 April 500 000 maal 3 wat dan vir my R1.5 miljoen gee, 6% nie kumulatiewe voorkeuraandele. Op 1 Mei 2015 het Eldor 'n kleinerige kantoorgebou teen bedrag van R7 miljoen aangekoop. 1.4 miljoen van die aankoopsprys was toeskryfbaar aan die grond. Terwyl die res van die waarde van die gebou verteenwoordig het. Alhoewel Eldor nog nooit voorheen grond besit het nie, is dit hulle rekenkundige beleid om grond na billike waarde te herwaardeer aan die einde van die finansiële jaar. Alle ander eiendom, aanleg en toerusting word volgens die koste model getoon. Eldor se direkteure skat dat 'n gebou 'n verwagte lewensduur van 28 jaar het met 'n verwagte reswaarde van R290 000. Kantoorgeboue word op die reguitlyn metode afgeskryf
Waardevermindering vir die jaar is korrek geboekstaaf en bereken deur die rekenmeester. Hoop jy doen klop inligting waarmee eintlik niks doen nie behalwe die 1.4 miljoen rand. 'N Gesore waardeerder het die grond op 29 Februarie 2016 jaar einde gaan waardeer op 1.85 miljoen rand. Die rekenmeester het die toepaslike inskrywing korrek verantwoord om die herwaardasie surplus te boek te stel. So wat het hy met ander woorde gedoen? Hy het gegaan en hy het grond gedebiteer met hoeveel? 1850 minus die oorspronklike kosprys. Dit gee vir ons dan R450.000. So hy het grond gedebiteer met R450.000, hy het 'n herwaardasie surplus rekening gekrediteer met R450.000. En daai R450.000, die beweging vir die huidige jaar, dit sou dan as ander omvattende inkomste in die staat van wins of verlies ander omvattende inkomste getoon gewees het. So om terug te gaan na ons staat van verandering ekwiteit, herwaardasie surplus of reserve, daar sou ek die ander omvattende inkomste na daardie kolom toegepos het vir die jaar. So as deel van ander omvattende inkomste R450.000 wat dan ook dan sy as eindsaldo verteenwoordig aan die einde van die jaar R450.000. Goed, een kontrak. Gedurende die jaar het direkteur die nuttige lewensduur van die maatskappy se enigste trok in haar oorweging geneem. Die trok is oorspronklik op 1 Junie 2012 aangekoop teen 'n koste van R1.480.000. Op grond van die slytasie op die trok het hulle gevoel dat die oorspronklike lewensduur van 10 jaar onrealisties was. Die nuwe skatting is 'n totale bruikbare lewensduur van 5 jaar, maar die reswaarde moet onveranderd op R380.000 bly. Die rekenmeester het die waardevermindering inskrywing steeds op die verwagte lewensduur van 10 jaar gebaseer. So hy het die ou waardevermindering in die boek ingesit sonder om 'n regstellende inskrywing vir die nuwe raamwerk te prosesseer. Trokke word op die reguit lyn metode afgeskryf en dit is die maatskappy se beleid om vir enige verandering in raming van die kumulatiewe opvangmetode gebruik te maak. Die opgehoopte waardevermindering op die trok beloop R302.000 op 1 Maart 2015, die begin van die jaar. Gebaseer op die nuwe raming moes die bedrag R605.000 beloop het. Dames en here, nou gaan jy nie en jy doen al die somme oor om hierdie ou wat die vraag opgestel het verkeerd te bewys nie. Hulle gee vir jou dadelik hierso inligting, genoeg inligting, sodat jy die opvanggedeelte kan bereken. So die opvangwaardevermindering in die huidige jaar is gelykstaande aan R312.500. Dis die opvang. Dan moet ek ook by werklike waardevermindering vir die jaar gaan uitwerk, gebaseer op die nuwe raming. So dis dan die kosprys van die trok 1480 minus die verwagte reswaarde van R380.000. So gedeel deur. Onthou nou, dis die kumulatiewe opvang, so ek het hierdie ding nou al gaan regmaak reg van die begin af. So hy het nou 'n nuwe lewensduur van 5 jaar. So dit gee dan vir hom 'n werklike waardevermindering vir die jaar van R220.000. So my totale waardevermindering vir die jaar is dan gelykstaande aan R302.500 wat die opvanggedeelte is plus R220.000 wat my werklike waardevermindering is. So dit gee vir ons 'n totaal van waardevermindering vir die jaar van R522.500. Wat het die dom rekenmeester in die boeke ingesit? Hy het die oue gaan insit. Hy het gesê 1480 minus R380.000 gedeel deur die oorspronklike raming van 10 jaar. Met ander woorde, hy het R110.000 se waardevermindering in die boeke gaan insit. So dit is wat werklik daar lê wat ons moet gaan uithaal en daai R522.500 dit moet ons gaan aftrek. Van wat? Van winste af. So parkeer hom eers vir die oomblik. As ons by winste kom, sal ons terugkom na hom toe. Dan op 1 Februarie 2016
Die direkteure van Eldor goedkeuring ontvang en voortgegaan om 50% van die uitgereikte omskepbare voorkeuraandele te omskep in sonder pari waarde aandele. Die omskepingsprys was R5 per aandeel. Dames en here, hierso is eintlik in te omskep in gewone sonder pari of toe daar staan die gewone in sonder pari gewaarde gewone aandele. So dis die belangrike woord. Dit was as jy teruggaan hierso. Verpligte omskepbare voorkeuraandele, dit was pari waarde aandele. Ek kry nie nuus uit nie. Ek kom skep net bestaande aandele en ek kom skep dit nie in sonder pari waarde aandele nie. Ek omskep daardie pari waarde aandele, voorkeur aandele in gewone aandele. Dis die baie belangrike woorde wat jy moet raak lees. Ek omskep dit in gewone aandele. Dan sê hulle vir my die omskepingsprys was R5 per aandeel. Nou op wat is daai R5 per aandeel van toepassing? Dit is die eenheidswaarde waarteen die gewone aandele uitgereik is om goed te maak vir 50% van hierdie aandele wat opskep is. Nou as jy nou na jou 6% nie kumulatiewe voorkeur aandele toe gaan, dan sien jy dat dit is my omskepbare voorkeur aandele, dan sien jy ek het R375.000 daar gehad en ek het ook 'n premie gehad van toepassing op daardie aandele. R375.000 plus R350.000 was gelykstaande gewees aan daardie R725.000. So daar was die kapitaal, daar was die premie. So wanneer ek omskep, moet ek daardie aandelehouers, onthou wat was hulle belegging gewees in die maatskappy? Hulle belegging was R725.000. So as ek omskep, moet ek 50% van R725.000 vir hulle gaan gee by wyse van gewone aandele. So nou gaan ek in elk geval 50% uit van daardie bedrag, van die kapitaalbedrag. R375.000 van die kapitaalbedrag. Maar dit is slegs die ene helfte. Ek moet ook van die premiebedrag, want dit is hulle totale belegging, moet ek 50% gaan uithaal. So ek haal 50% daarvan is R175.000, 50% daarvan is R187.500 en ek ryk met ander woorde aan hulle gewone aandele uit ter waarde van R362.500. 50% van hulle aanvanklike belegging van R725.000. Nou sê hulle vir my, daardie gewone aandele wat ek aan hulle uitgereik het, se totale waarde was R362.500. Maar die waarde per aandeel wat ek uitgereik het, was R5 per gewone aandeel. So hoeveel gewone aandele het ek nou uitgereik? R362.500 gedeel deur R5 wat vir my R72.500 aandele gee. Reg dividende verklaar. Gewone dividende van 5 sent per aandeel is op 20 Februarie 2016 verklaar. Daar betaalbaar aan alle aandeelhouers wat op hierdie datum geregistreer was. So dis al my gewone aandeelhouers. Die rekenmeester het nog geen inskrywing in die boeke vir dividende gemaak nie, aangesien sy voel dat die inskrywing gemaak moet word wanneer die dividend betaal word. Dames en here, wanneer moet ons voorsiening maak vir dividende? Dames en here, ek doen al verskoning vir hierdie honde van my wat geen flippende maniere het nie. So met ander woorde, ek moet voorsiening maak vir daai dividende, nie wanneer hy betaal word nie, maar wanneer hy verklaar word, want dit is die datum waar die verpligting ontstaan by die onderneming om die dividend te gaan betaal. En daardie verklaringsdatum was 20 Februarie 2016. So natuurlik moet daardie dividende in hierdie jaar se state verantwoord word. Al geskied betaling eers op die 5de Maart. So ek kan nie hom eers in die 2017 finansiële jaar gaan te boek stel nie, want dit is nie die tyd, dit val nie, dis nie wanneer die verpligting ontstaan het nie. Die verpligting het al reeds in die 2016 finansiële jaar ontstaan.
Dit is die maatskappy se beleid om slegs een keer per jaar dividende te verklaar. So met ander woorde, dis die enigste gewone dividend wat vir die huidige jaar verklaar is. Nou weet jy, wanneer ons 'n gewone dividend verklaar, beteken dit ons het alreeds voorkeurdividende verklaar. So met ander woorde, my totale dividend gaan dan gewone aandele wees plus my voorkeurdividende. Nou dan is die maklikste om dit te doen is om terug te gaan na jou staat van verandering en ekwiteit om uit te werk hoeveel dividende is nou betaalbaar. As ons gaan kyk na gewone aandele, ons het begin met 3.5 miljoen aandele. Ons het nog 2 miljoen aandele uitgereik en met die omskepping moes ons daardie voorkeur aandeelhouers 72.500 aandele gegee het. So hoeveel aandele is in uitreiking? Dis die som totaal van al drie. 3.5 miljoen plus 2.2 miljoen plus 72.500 aandele wat vir ons 557.500 gewone aandele gee wat in aanmerking kom vir 5 sent dividend per aandeel. So daar's ons gewone dividend 278625. Nou hierso gaan jy nou sien hoekom dit belangrik is dat ek my datums inskryf, want nou kan ek sien, goed. My 7% omskepbare voorkeur aandele. Vir watter gedeelte van die jaar was die uitstaande kapitaalbedrag R375.000. Dames en here, hier is 'n baie belangrike beginsel wat jy hier ook moet raak sien. Daardie dividend is slegs gekoppel aan die nominale waarde, die pari waarde van die aandele. Alhoewel daardie aandele teen 'n premie uitgereik is, word daardie 7% slegs bereken op die kapitaalbedrag, die nominale bedrag van R375.000. So daai R375.000 was ten volle in uitreiking tot en met 1 Februarie 2016. So op 1 Februarie 2016 het ek 50% omskep in gewone aandele. So met ander woorde vir 11 maande van die jaar moet ek nou voorsiening maak vir 7% op R375.000. R375.000, baie belangrik. Maal 11 maande van die jaar, maal 7%, wat dan vir my 24,063 gee. Toe op 1 februari ek goed omskep, so hoeveel het ek dan vir die laaste maand van die jaar gehad? Slegs 187,500. Dis al wat ek oor gehad het. Maal 7%, maal 1 maand, want onthou voorkeur dividende is tydsgebaseerd. 187,500, maal 7%, maal 1 maand. En dit gee dan vir ons 1094. So op 'n 7% omskepbare voorkeur aandele is daar dividende van R25,156 verklaar. My 6% nie kumulatiewe aandele was daar aan uitreiking gewees vir die hele jaar R360,000. Daar het niks met hulle gebeur nie, maal 6%. En toe het ek nog 1.5 miljoen gaan uitreik vanaf 1 April 2015. So daai 1.5 miljoen was uitgereik vir 'n periode van 11 maande vir die jaar. So 1.5 miljoen maal 6% maal 11 maande gee vir ons die 82.500. R360.000 vir die volle jaar. So my totale dividend op my 6% nie kumulatiewe voorkeur aandele 104.100. So as ek nou al die gedeeltes bymekaar tel, kom ek by my totale dividend van die jaar uit van 407.881. So my staat van verandering ekwiteit, dividende wat my behoue verdienste gaan minder maak, daar sou sê 407.881. Belegging. Gedurende die jaar het Eldor 50.000 aandele in Bush Beperk, 'n Suid-Afrikaanse maatskappy, gekoop as 'n belegging. 'N Finale dividend van 90 sent per aandeel is deur Bush Beperk op 29 Februarie 2016 verklaar. Geen betaling vir die dividend is nog ontvang nie en geen rekeningkundige inskrywing is gemaak in die boeke van Eldor nie. Daar is hier op watter datum het Eldor begin geregtig raak op die dividend wat verklaar is? Op 29 Februarie 2016.
So met ander woorde, hy moet nou gaan en hy moet daardie dividendinkomste in sy boeke gaan erken. So 50.000 aandele maal 90 sent gee dan vir hom dividendinkomste van R45.000. Dividendinkomste, waar gaan dit heen? Inkomste staat toe. Ons het nou al twee goed in die inkomste staat. Die een is die waardevermindering wat reggemaak moet word en die ander een is die dividendinkomste wat nog nie erken is nie. Voorlopige belasting betaal. Totale voorlopige belasting vir die periode van R1.050.000 is betaal. Gebaseer op die vorige jaar se aangeslaane belasbare inkomste teen die huidige belastingkoers van 28%. Die rekenmeester het die betalings na die huidige jaar se belastinguitgawe rekening gepos. Dames en here, waarna toe moes hy dit gepos het? Na die ontvanger van inkomste se rekening, nie na die belastinguitgawe se rekening toe nie. Wat pos ons na die belastinguitgawe rekening toe? Ons inkomste belasting verpligting vir die huidige jaar. So 1050 is maar net vooruitbetalings wat ons gemaak het op 'n bedrag wat ons dink ons belastinguitgawe vir die jaar sou gewees het. Alhoewel sy probeer het om die werklike belastinguitgawe vir die jaar te bereken, het sy nog geen inskrywings deurgesit om die huidige jaar se belastinguitgawe te boekstaaf nie. Berekende wins na belasting. Die rekenkundige wins na belasting bereken deur die rekenmeester vir die jaar geëindig 29 Februarie 2016 was R289.500. Dames en here, na belasting. Wat het sy as 'n belastinguitgawe in haar boeke? R1.050.000, want daar is nog geen inskrywings deurgesit om die huidige jaar se belastinguitgawe te boekstaaf nie. Maar wat het sy wel deurgesit? Sy het die voorlopige belasting uit deurgesit op die belastinguitgawe rekening. So as sy 'n wins na belasting gehad het van R289.500, wat het sy as belasting gevat? Daardie R1.050.000 wat die voorlopige betalings is. So as ek daardie wins voor belasting wil kry, dan moet ek die 1050 by hierdie syfer gaan bytel. Waardevermindering en beleggingsinkomste is nie by hierdie berekening in aanmerking geneem nie. Sy het egter die voorlopige belastingbetalings as deel van die belastinguitgawe vir die jaar getoon. Hier sê hulle dit weer vir jou. In desperaatheid bekom sy toe die dienste van 'n geregistreerde belastingdeskundige om haar by te staan in die berekening van die korrekte belastinguitgawe vir die jaar. Die korrekte bedrag is deur die deskundige bereken as 1653626. Moet om hemels naam nie probeer om daardie syfer verkeerd te bewys nie. Ek sê vir jou dis die regte bedrag. So nadat jy daardie ding reggemaak het, nadat jy waardevermindering reggemaak het en nadat jy beleggingsinkomste reggemaak het, dan gee ek vir jou jou belastinguitgawe vir die jaar. Jy moet dit net gebruik. Goed, so jy begin by die syfer wat sy vir jou gee. 289.500. Jy tel daardie ding wat sy as 'n belastinguitgawe erken terug in die boeke. En dan kom jy by haar regte wins voor belasting 394.500. Nou moet ek gaan en ek moet my dividende gaan bytel wat ek nog nie bygetel het nie. Dis daardie R45.000 se dividendinkomste wat my wins te gaan meer maak. En nou gaan ek my waardevermindering regmaak. Ek gaan bytel die bedrag wat die ou ingesit het as 'n uitgawe. So ek haal hom uit. So ek moet my winste meer maak met die 110.000 en dan moet ek my winste minder maak met die werklike uitgawe van 522.500. So ek maak dit meer met die 110 en ek maak dit minder met die werklike uitgawe van 522.500. En dit gee dan vir ons 'n nuwe wins voor belasting van 3574.000. Dames en here, dan gebruik ek die 1653626 wat hulle vir my gegee het hierso. Die korrekte een, 1653626
en ek kom by my wins na belasting uit van 1920374. Wanneer ek dan in my staat van verandering en ekwiteit toe gaan, totaalomvattende inkomste onder behoue verdienste 1920374. En dan kan ek net die totale gaan optel. Sou ek vir die staat van finansiële posisie gevra het, sou ek onder ekwiteit gewys het gewone aandele kapitaal 20067500, 7% omskepbare voorkeur aandele 187500, 6% nie kumulatiewe voorkeur aandele 1860, aandele premie rekening 175000, behoue verdienste 709599 en herwaardasie reserve 450000.